Welkom by vandag se begeleide gebed. Miskien dra jy vandag nog woorde wat seermaak, of herinneringe wat bly terugkom, of 'n naam wat spanning in jou hart bring. En jy hoef dit nie vandag weg te druk nie. Ons kom nie na God toe omdat ons reeds vergewe het nie, maar omdat hy ons wil ontmoet in die proses van ons genesing. Ons lees vandag in Efesiërs 4 vers 32: Wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. En hierdie vers begin nie net met 'n opdrag nie. Dit begin met 'n herinnering. Soos God julle in Christus vergewe het. So vergifnis vloei nie uit iets wat reeds gebeur het nie. En die Griekse woord wat hier vir vergewe gebruik word, beteken dis genade as 'n geskenk. Dit impliseer nie ons moet skuld ontken nie, maar om iemand se skuld nie langer vas te hou as jou identiteit nie. Baie mense dink vergifnis beteken wat gebeur het was oukei, of dat vertroue onmiddellik herstel moet word. Maar die Bybel wys vir ons iets anders. Vergifnis is om die reg op wraak stadig maar seker in God se hande terug te plaas. Jy laat nie die pyn verdwyn nie, maar jy laat God toe om dit saam met jou te dra. En die Heilige Gees vra nie dat jy vandag alles moet regkry nie. Hy begin net deur die harde greep van bitterheid sagter in jou hart te maak. So ek wil jou vra, wil jy nie gemaklik sit en jou hande oopmaak as 'n teken dat jy nie meer self alles wil vashou nie? En haal stadig asem in en uit en sê hierdie saggies saam met my: Here, U sien my seer. Ek hoef nie voor te gee, dit is maklik nie. En ek gee vandag hierdie pyn vir U. En as dit vir jou moeilik is, sê net: Here, help my om te wil vergewe. Kom ons sit net vir 'n oomblik so. Ons Hemelse Vader, ons bring vandag almal wat vasgevang is in gebroke verhoudings na U toe. Families wat nie meer praat nie. Vriende wat uitmekaar gegroei het. Mense wat diep verraai is. Here, waar harte hard geword het uit selfbeskerming, wil U nie sagtheid bring nie. Waar skaamte mense laat wegkruip, Here, bring U genade vandag. Leer ons as gemeenskap om weer plek te maak vir die herstel wat deur U Gees kom groei. Vader, dankie dat U vergifnis nie druk plaas nie, maar vir ons vryheid bring. Dankie dat ons nie alleen hoef te wees nie, of te genees nie. U Gees werk stadig en geduldig en liefdevol binne in ons. Selfs waar ons nie reg voel om heeltemal te laat los nie, hou ons vas aan U. Ons vertrou dat ons bitterheid verander in vrede wat van U afkom, stap vir stap, elke dag. In Jesus naam bid ek dit. Amen.